Ons mense kan nie daar nog steeds kan doen. Want dit is You know what I mean? Ons mense kan nie regtig hy doen nie. Yo, greetings, greetings, missus, greetings, missus. Ons is nog altyd op het, mense, ons is nog altyd in die Epping Forest en ons identify die problems wat maak dat ons mense nie regtig kan vorentoe gaan en dinge kan doen nie. Kyk gou net hier. As jy nou kyk Epping Forest, né? Ek het nou net met die eie gepraat. My ma het almal hier gewerk, my aunties, almal ons mense het hier gewerk, right? Ons weet toe Patel hulle en hy mense uit die ANC, hulle het ons almal die factories laat toemaak wat hulle wat China laat inkom en almal die goed is, right? Nou vandag die turnaround is, kyk gou hier Epping Forest. Ja, die is Epping Industrial. Die is die hele mense wat werk hier. Maar nou again, ek wil nie rassisties is nie. Ek wil ook nie julle moet my verkeerd verstaan nie, right? Want ons gaan nooit die love kan sê as ons nie eerlik is nie. Ek moet eerlik. Nou is dit net die majority swart mense wat werk. Kyk gou hier die taxis. Is net swart. Jy kan nie een colour taxi driver hier kon ry nie. Weet jy vir hoekom? Want hulle gaan vir hy driver sê, "It's not your people." Dieselfde gebeur by ons in die promenade. Is net swart mense wat werk, né? Ons drivers kan nie daar ry nie, want hulle gaan vir ons mense sê, "It's not your people." En ons drivers kan nie in hulle areas ry nie. Hulle gaan hulle wenne afvat. Maar kan julle sien wat ons nou sê, die onregverdigheid wat gebeur hier en die ripple effek wat daar is waar ons mense nie kan werk kry nie? Dus ons taxi drivers, hulle staan stil nou. Hulle kan nie ry hierso nie. Anders dan word hulle taxis afgevat. And that is what we're talking about, man. It's not because we're racist, it's because we're highlighting the fact that South Africa is so unequal as dit kom by die ryk en die armes. Dan kom dit nog by die poorest of the poor, dan word hy stukkie poor net nog afgevat van ons af. Ons is nie eens meer poor nie, ons is beyond poor. Because die poor vat dan nou nog alles af van ons af. Hoe moet ons survive? Weet julle hoe gaan ons survive? Must make our mark at the right place. Change a different government, because so nou, die mense staan hier. Die is almal wat die taxi drivers ry mos, hulle permits is almal onder die City of Cape Town. Hoe kry hulle dit? Again, wys dit ook maar net vir julle. Is dieselfde met die Uber drivers. Hulle kry nie permits nie. Maar die foreign nationals gaan permits kry. En ons swart broers kry permits, maar daar is nie permits vir ons mense nie. Daarvoor dan nou die dag 'n fightery uitgebreek tussen hulle en die Uber drivers. So, dis wat ons vir julle probeer om te sê. Die onreg is so groot, né? Het raak al. Ek weet nie meer wat om te sê nie, man. Ja, ek heb Ja, het maak my sê, man. Ek het ook die goed. Die mense is gekom hier. Ander tyd, hulle nou. Ek het gekom hier met pastor. Ex-pastor, hulle het gekom en gegaan. Dag is hulle te bly, het groot plakkerskampe gebou. Kyk, die stad groter geword. Boeks het uitgebrei, land het uitgebrei. Ja, nuwe gebiede kom om te vernuwe. Aan die einde van die dag, mense, man, wat gaan hulle hier oor? Hulle sien, ons kyk en weer gaan die plek en sien wat gaan aan. Die mense maak die plekke, die taxi rank om hulle mense te bring. Vir ons weke, vir ons weke af te vat. Dan wat doen hulle? Breek hulle die infrastruktuur. Hulle neek hier by die spoor, hulle neek met die busse en goeders. So, dat ons mense nie kan doen. Dan sit hulle taxi rank op en dan hulle So op daai wil ek maar net sê, ons wat aangaan met die foreigners. Nou, pas op as julle nie hulle kruisie op die regte plek maak nie, dan gaan ons foreigners is in ons eie land. Ja, nee. Ja, nee, that's reg. But the only way that we can change it is we make sure we vote these people out.